Om hierdie belangrike afdeling af te sluit voordat ek by 'n volgende asemhalingstegniek kom, wil ek weer sê, onthou net gou-gou. Elke ding wat jy dink en praat in jou kop, het eers op jou 'n effek. Soos jy dink, so is jy. Wat jy praat en dink, sal jy die vrug van eet. Jy sal dit eerstens ervaar. En dis hoekom, ek het julle al gesê, in die Bybel sê Jesus, seën die wat jou vloek. Doen goed aan jou vyande. Dit maak nie sin nie. Totdat ek verstaan het, dit gaan nie oor die ander nie, dit gaan oor waarmee ek my gedagtes besig hou, create ek vir myself. Ek sal dit beleef. En dis hoekom ek weer wil vra, kom in daai gewoonte, om van jou oë oop gaan, soveel as moontlik in dankbaarheid te stap. En dan om in jou verbeelding reeds die oplossing en alles te sien. So as jy in iets stap en jy wil reageer, vra vir jouself, hoekom so wil ek so reageer? Want alles wat ek nou gaan doen, het 'n effek op my en ek kies vir joy.